Dis weer tyd vir 'n nuwe Sabbat, 'n nuwe geskenk aan ons almal. En ek wens julle 'n wonderlike, wonderlike Sabbat toe. Elke oomblik saam met Jesus, dig aan sy sy. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, baie dankie dat ons weer die voorreg het om saam met U hierdie wonderlike Sabbat te mag ingaan. Seën ons nou in hierdie stukkie wat ons gaan doen en lees. Laat dit diep bepeinsing vir ons elkeen wees in Jesus naam. Amen. Ek wil graag met u deel. Handelinge 5 vers 29 sê dat Petrus sê en die apostel sê ons moet meer gehoorsaam wees aan God as aan mense. Dit is nogal 'n konsep om mooi oor na te dink. En ek wil graag hierdie gedeelte van gehoorsaamheid met u vanaand deel. Gehoorsaamheid of ongehoorsaamheid begin meestal in ons gedagtes. Die maniere waarop ons oor die lewe dink, is die beginpunt van wat ons doen. Gehoorsaamheid aan God lyk dikwels anders as die manier waarop mense om ons leef. Dit vra dus dikwels dat ons 'n keuse moet maak om anders op te tree. Daarom moet ons eers luister na God en die Bybel, om te weet wat God van ons vra. Die woordspeling in die woord gehoorsaam, gehoor en saam help ons hiermee. Ons moet eers God hoor en dan saam met die Heilige Gees te doen. Gehoorsaamheid is nie 'n voorwaarde om God se genade te verdien nie, maar is 'n spontane reaksie of keuse in antwoord tot God se liefde. Mag u dit bepeins en mag u ook meer en meer gehoorsaam wees aan wat Jesus vra. Amen. Kom ons bid. Liewe Heer, ons gaan nou u rus binne en mag elke besluit wat ons maak tot eer van u wees. Mag ons u bo alle dinge stel en mag u die eerste prioriteit in ons lewens wees, in ons handel en in ons wandel. Seën ons in hierdie wonderlike Sabbatdag wat u vir ons gegee het. Bring ons nader aan mekaar. Help dat ons eensgesind sal word in alles. En mag ons, Here, elke keer as ons aan u dink, weet dat u is ons skepper van hemel en aarde. U het hierdie dag gemaak, u het ons gemaak. Here, u het die natuur gemaak, ons families gemaak. Dit alles, Here, om op hierdie spesiale dag tot rus te kom en lofsang te kan sing en u woord te kan deel. Mag dit deel van ons groeiproses wees in Jesus naam. Amen.